posisie wat baie keer ingeneem was, was hierdie absolute vyandigheid. Julle mag nie iets oorsien nie, dit is heilige ruimte hierdie, dis ons moet soort van uitdrukking gee oor die aard van realiteit. En die wetenskaplikes het oor tyd begin sê, dat ons nie meer een rol het om te praat, wanneer ons praat oor die goeders wat aan mekaar gesit is, ons is nie meer in die gesprek ingenoem te vraag, hoekom dit aan mekaar gesit, of wie dit aan mekaar gesit nie. So daar het ons mekaar bietjie begin mis. Het ek jou reg gehoor? Jy het my goed gehoor. Ons het mekaar in gemis, dieselfde as my begrip rondom onkant speel, so ons speel onkant en dan mis ek die ander een, maar nou wag ek vir die bal aan die oppositiese kant om uit te kom, maar ondertussen het die ander persoon wat daai as skrammie saam met my nommer 9 is hy aan my kant van die skram. Kan jy nou dink wat se chaos veroorsaak dit? Nou kan die twee op mekaar skiet, as ons maar net 'n skeidsregter gehad het. Ons het ongelukkig nou nie 'n skeidsregter gehad. Die skeidsregter is uiteindelik ons verantwoordelikheid neem vir wat ons uiteindelik sê en die wyse wat ons in hierdie oomblik in hierdie omstandighede 'n bepaalde uitspraak maak. So ja, as ons ooit die wetenskap nodig gehad het, jy nou die woord omarm gebruik, ons mag nie, ons moet maskers aandra en ons moet social distance. Maar as ons dan nou bewyse van jou beeld kan sê, as hulle ooit kan omarm het, het ons mekaar nou op 'n konstruktiewe wyse nodig. Dit beteken nie die wetenskap is foutloos en dit altyd alles reg nie. Hoe het ons nie nou in hierdie tydperk gesien hoe hulle meer as een benadering het, byvoorbeeld ten opsigte van die vaksine? Hoe gaan ons en watter tipe ding gaan ons doen? Gaan ons hierdie ding uiteindelik met antibodies teenliggaampies doodmaak? Gaan ons uiteindelik watter wyse? Daar's drie groot maniere benadering tot die vegting van COVID-19. Het hulle altyd alles reg? Nee, hulle werk met eksperimente, hulle werk met trial and error. Hulle gaan uiteindelik meer observasie en dis meer gaan om te antwoord kan kom. En ons moet uiteindelik verstaan, natuurlik is daar tekortkominge ook by die wetenskappe. Daar's ook uiteenlopende standpunte rondom die wetenskap. Net soos ons in teologie, sover ek dit het, is daar nie net een soort Christendom nie. Ek herinner my dalk, ek weet die gereformeerde tradisie is nou die belangrikste, maar daar is ook, ek dink, 'n Rooms-Katolieke tradisie. Kan jy so iets onthou? Nee. Kom ons wees nou, hulle het vir ons die evangelie vir 15 eeuwe gebring, die Rooms-Katolieke tradisie. Ok, ek wil geen verder lansies vir hulle breek nie, maar al wat ek net wil sê is, ons sal net so klein bietjie ook na onsself moet kyk. Behalwe dan uiteindelik die Rooms-Katolieke tradisie, het ons die gereformeerde tradisie, wat hierdie impakvolle skeuring in die Rooms-Katolieke kerk bewerkstellig het, en die afgelope 300 jaar het ons die charismatiese tradisie. Ek kan onthou, het was nie jy nie, maar een van die ander studente, jy was toe al weg, ek dink jy was toe daai rukkie by Stellenbosch, het hierdie ongemaklike vraag vir my in die klas gevra. As ons dan so verwys na die ander tradities, want ek het toe juist gepraat van hierdie 15 eeuwe wat die Rooms-Katolieke kerk vir ons die evangelie gebring het, toe vra die student vir my, maar hoekom is die Jesus van die Rooms-Katolieke kerk so Rooms? En die Jesus van die gereformeerde traditie so gereformeerd, en dan die Jesus van die charismatiese kerk. Kom sy so charismaties? Ek moes twee keer dink voor ek weer antwoord, maar ek dink die vraag het uiteindelik net vir ons hierdie ding duidelik gemaak. Ons moet dan bietjie versigtig wees, as ons die wetenskap van alle goed wil beskuldig. Maar kom ons kyk liewers na onsself en vra onsself af, is dan ons teologiese nadenke ook gaps? Ongelukkig ook. So heel maklik, so die natuurwetenskap ook sê, ons aanvaar nie julle manier van, dink jy daar is net te veel gaps daar by julle gate, in julle denke, daar is. Maar vanuit die insigte van die natuurwetenskap, verdiep, verbreed, ons werklikheidsverstaan. Maar dit hou 'n klomp verskillende metodologieë in, net soos wat in teologie ons ook net verskillende tradisies het nie, maar ook verskillende metodologieë. So byvoorbeeld het ons in 'n teksbenadering, en almal herken dit nie, 'n histories-kritiese benadering. Kyk na die konteks van die teks, kyk na die leefwêreld van die teks, en daarvandaan uit gaan ons uiteindelik dan met singewende inhoude betekenisse kom in ons eie wêreld. Ook gelowiges, as jy maar nou net vir die afgelope ruk binne die ruimte van ons gereformeerde kerk, ons Nederduits gereformeerde kerk, ons stem direk
allemaal samen, oor hoe gaan ons met die gay issue te werk? Precies, ons weet om daarmee te werk. En as ek anders as jy oor die Bijbel werk, en ons het nou hier die 7 tekste, of is het nou 5? Maar ek dink hulle het ook al gegroei, het nou 7 tekste geword. En ons wil daai tekste interpreteer, jene, eindeloos beklei ons daaroor. En waaroor gaan dit? Oor ons hermeneutiek. Vir die een staan daar die Bijbelse tekst net so daar vas as, as een woord wat duidelijk met hom of haar spreek, en vir die ander een word het iets wat jy ook inbed in eie tydse inzichte, in eie tydse verstaan. So prof, as ek jou hoor, dan die beeld wat by my opkom amper is dat wanneer jy vir een natuurwetenskaplike sou vra, hoekom is ek hier? Dan gaan nou hierdie sambreel, dis nou verskillende metodologie, en hulle gaan vir jou sê, jy is hier van biologische faktore, evolutionaire gedeeltes, jy is hier met een stukkie kansigheid, met een stukkie geluk wat gebeur het, en wanneer jy diezelfde vraag aan een theoloog van jy gesê, hoekom is ek hier, dan gaan hulle sê, wel, die doel van jou bestaan is om God te eer deur deel te neem aan die skepingswerk van hom, of die doel van jou bestaan is eintlik om God te ontdek in hierdie reis en so versoen te word met hom. En ons gaan hierdie sambreel van begrippe gebruik, verskillende maniere van die Bijbel en tekste kyk uit die tradities wat saamkom en uit dit uit gaan ek so van probeer om sin te gee. Die ene gaan vir jou so van probeer om een antwoord te gee, een antwoord wat rondom biologische of wetenskaplike daad gebouw. Die andere ene gaan soort van een trekkie dieper gaan rondom die groot menselike vraag. Nee, mense altyd die grootste vraag is, is al nog leven nie heel al, waar, dit sal een wetenskapelike wees, een theoloog sal baie keer sê, die grootste vraag is, wat doen ek as ek pijn het? Wat doen ek as ek alleen is? Wat doen ek as ek stikkend is? Dit is die groot vraag van die mense, sal een theologische wetenskapelike sê. So, wat ek net hoor as ek daai beeld gebruik, wanneer ons die, dit nou in die lig sit van die groot COVID vraag, wat eindelijk maar so bykie ons op die richting ook gesit het. Die kerk hoor COVID, en dan denk ons, ons moet uitsprake maak oor die medisyne wat voorgeskryf kan word. Ons speel om kant, ons gaan sit in die ander kant en ons sê nou wat ons dink oor vaksin is. Die kerk moet dalk nou luister en sê, waar hoor ons die stemme van noodroep? En ons werk is om baie fyn dan te gaan luister na die stemme en baie verantwoordelik om te gaan binnen hierdie sambreel van verskillende kerke en tradities en insigte oor die Bybel en sê, hoe spreek ons daar so aan en wat kan ons by die gesprek voeg? Baie keer kan ons dinge soos geloof en hoop en liefde in die gesprek indra. En die natuurwetenskaplik is, wanneer ons dalk hierdie gedeelte van die veld, hierdie bal speel, hierdie kant van die skram, dan sal hulle dit ook sien en sê, maar die wetenskap kan ook nie al die antwoorde gee nie, want jy kan iemand genees, maar jy kan nie hulle ekonomiese realiteit sommer net aanspreek nie, of die verlies van 'n familielid wat hulle in hierdie tyd deurgemaak het nie. Dit is een type benadering wat met 'n spesifieke vraag werk, en ons werk met 'n ander benadering en 'n ander stel vraag, maar eintlik het mense al by hierdie goeders nodig. So dit is bykie die beeld wat by my opkom as ek hierdie gesprek hoor, en nou hoor ek deel van die emotionele gemors, as daar eerstens het ons met mekaar vast, die kerk denk ons met die wetenskap beklei, en ons kom nie heeltemal oor die ene, die wetenskap het interne vraag, die verskillende metodologie lewer resultate, wat daar verskillende wetenskapelik is, as party sê, een harde lockdown is nodig, party sê, geen lockdown is nodig nie, en nou is daar strijd. Die teoloog sit nie allemaal om jyself te kampvier nie. Hulle kyk na tekste en dan sê hulle vir mekaar, maar ons dink hierdie issue moet so aangespreek word, ons dink hierdie issue so. En op 'n manier mis ons dalk die geleentheid om kollektief as 'n groep, as 'n spesie, te reageer op hierdie uitdaging wat ons in die ooste. Ek dink jy vat dit goed saam. Jy het dit in het mooi verwys, hoe die gemors, hoe kompleks is hierdie gemors. Maar jou vraag net voor het was uiteindelik oor pyn en lyding en hartseer. Hoe, en dis ons taak, dis ons werk, as het gaan oor die doel van die skepping, en ons pyn en lyding, Godse skepping, werk ons daarmee. Kan die natuurwetenskappe vir ons ook iets sê? Hulle sê nogal iets. As ek begin om uit die mediese wetenskap na die menslike liggaam te kyk, dan sien ek ons het 'n senuweestelsel. Ons in ons nabyheid met die dierewêreld, hulle het ook 'n senuweestelsel, kan pyn ervaar. God het ons gemaak met 'n senuweestelsel wat pyn kan ervaar. Wag nou, maar dit is nou nog erger. Ek het 'n immuniteitstelsel. God het my biologies in my moeder se skoot, sê die psalmdigter so mooi, aan mekaar geweef met 'n immuniteitstelsel. Wetende
ons gaan met allerhande bacteriën, parasieten en virussen te maken krijgen. So, ja, prof, dit is een baie belangrike punt, so ek wil vir 'n oomblik net daarso vaskop. Kom ons val vas. Ja, kom ons val vas. Vir baie lank is die gesprek wat kerke gehad het, is dat pijn is ietsie wat eintlik nie deel van Godse prentjie is vir ons. Die pijn kom... Sonde is, nie pijn nie. Okay, so ons het, baie keer is daar die gesprek wat as mense siek word, dan is daar tyd gewees wat mense gesê het, maar jy is siek van die Here se wil dat jy siek is, jy... En dalk het hulle dit meer regvat as het ons besef het dan, maar dit was baie keer wegverduidelik asof dit nie deel van die plan was nie, waar as ons nou uit die mediese wetenskap hoor, dat jy was van die begin af gemaak om te kan cope met pijn, en te kan cope met siekte, dan was dit soort van binnen die oorspronkelijke bestek wat God gehad het vir die mens. Hoor ek jou recht, prof? Ek het so gehoop, jy hoor my verkeerd. Want ons gaan nou, en hoor my nou baie mooi, amper so ietsie van 'n teologiese laboratorium in. Ons moet goed nou hier met insigte wat vanuit die wetenskap kom, moet ons nou bietjie met ons mee werk. As God ons dan met 'n senuweestelsel gemaak het, as God ons met 'n immuniteitsstelsel gemaak het, as God vir ons bloedstollingsliggaampies gegee het in ons bloed, dan het God geweet ons gaan bloei. So hier wil ek vir 'n oomblik, as ek in hierdie laboratorium, teologiese laboratorium, gaan net eers my skoene uittrek en myself afvra, waarmee het ek precies te make? Wat is die implikaties? Ek wil nie in hierdie strik trap van forceer jouself, gelowige nie. Ek wil nou aan die kant van die oop venster gaan staan en sê, ek het vir 3 dae nie geëet nie, ek het nie my daaglikse brood nie. Ek wil nou uiteindelik probeer ietsie daarvan insigtelik te verstaan, as God ons dan so aan mekaar geweef het, watter betekenis het dit vir my en my menswees voor God? En dan wil ek onmiddellik die oomblik as ek sê, wil ek kyk na die kruis en sê, die kruis is dan nie net meer daar vir ons sonde nie. Die feit dat ons gebore word en doodgaan, die dood is nie as gevolg van die sonde nie. God het ons so aan mekaar gesit. As ons gelukkig is vir 80, 90 jaar, en as ons ongelukkig is, is ons dalk anders aan mekaar gesit met een geen wat ontbreek of nie daar is nie. En vir myself in die teologiese laboratorium is dit onklaar ontstellende gedagtes om so te dink. Wat maak hierdie insigte aan my? Hoe moet ek daarmee werk? Ek is nog nie precies seker nie. Maar dit dui my in 'n rigting om uiteindelik met my totale menslike weerloosheid voor God te kom. Dit bring my in 'n teologiese laboratorium waar ek moet vra, kan God verskoon word vir die pyn en lyding in hierdie werklikheid? Is hy die een na wie ek toe moet gaan? Want hy het my so mekaar gesit. Hy het my uiteindelik met hierdie senuweestelsel en hierdie immuniteitsstelsel met bloedstollingsliggaam, hy het my so mekaar gesit. Is dit die prys wat God in liefdevolle deernis in sy seun vir ons uiteindelik geneem het? Is dit wat het beteken? Is uiteindelik wanneer ek 'n slagoffer word van pyn en lyding en uiteindelik dit wil deurworsel met God, moet ook besef, kom ons sê van die COVID omstandighede, dat my vertrekpunt sal wees, God het nie COVID gestuur nie. En nou in my laboratorium is die vraag, en daarmee wil ek dan nou worstel, God het wysheid gestuur. Wysheid wat ek in die wetenskap kan gebruik om uiteindelik 'n vaksine te vind, en uit wysheid, en dan nie net in die wetenskap sal dit wees 'n liefde vir die wysheid, maar in teologie sal dit beteken die wysheid van die liefde. Dat ons uiteindelik konkreet deernis, hulp sal verleen, vir mekaar daar sal wees, juis in 'n tyd wat ons vir en weer is, stikkend is, wat een na die ander familielid dalk onder hierdie omstandighede of buitengewoon swaar kry wat hulle werk aan betref of wat hulle lewe aan betref, wat hulle boet met hulle lewe, dan het ek nie vir jou 'n kant klaar antwoord nie. Ek werk in hierdie laboratorium nou om myself af te vra, wat beteken dit dan, Here? Beteken dit dat u in die skepping u self
beperk het met die almag om ons te respecteer. Genade betekent dat u ons respecteer om ons eie foute te maak, om weer verantwoordelijkheid te neem vir die skepping wat God in ons toevertrou het, want God het God self ook beperk oor wat hij kan doen of nie. Daar is een aangrypende, nogal rarige aangrypende skrywe van een jong vrou, 29, Etty Hillesum, waarin sy, dis my amper soos een moderne psalm, waarin sy uiteindelik in haar dagboek skryf, Here en sê, Here, my oë is seer van hierdie pijn en lijden, van die suffering van die mense wat ek rondom my uiteindelik sien. Here, ek wil het fight, maar moet nou nie te veel op my staat maak nie. Ek het nie so baie krag nie. En moet my ook nou nie verkwalik as ek het nou nie reg kry nie. Maar ek gaan probeer om môre op te staan. Want u teenwoordigheid moet by hierdie mense gehoor word. U blyplek by mense moet deur my geskied. Want Here, ons kan sien, jy kan nie veel aan hierdie omstandighede self doen nie. Nou kan jy indink. Om dit te sê, moet ek myself nou forceer om afstand te doen aan traditionele beelde van God, wat vir my altyd nog so, God is in beheer van alles, alles is planmatig uitgewerk, elke oomblikie word geskuif, soos met een skaakspel. En ewe skielik moet ek terugstaan en sê, dalk werk dit nie so nie. Dalk werk my geloof bietjie anders. Maar dan is dit nog net een vraag wat ek probeer uiteindelik uitwerk. So lyk ons as mense. Dis die antwoorde wat ons gee. Wil ek op die pad gaan van forceer jouself? Ek wil myself nou forceer, maar dan wil ek uit my Porsche uitklim, my Porsche theologie. En ek wil myself in die voete indink van ek het vir 3 dae nog nie geëet nie.